Baie welkom, ek dink is die 15 Mei 2020. Dankie, iemand is wakker. 2022. Daar sê, baie dankie. Maar my manier om te kyk of mense wakker is. Maar ek is dankbaar dat u vanmorgen hier kom sit het. Ek wil net ietsie van my hart op sê, terwyl ons op die oop kanaal is. Ons is baie bewus daarvan dat ons profeties gebonde is. En dit beteken dat ons moet verstaan dat Vader ons gekies het om binne in die profesie te functioneer, nie aan die buitenkant nie. Met ander woorde, ons kan nie meer praat oor wie ons is as ons nie binne die profesie is nie. Daarom sit ons hier in die oorkant van die riviere van Kus hier in die suidpunt van Afrika. Ons sien daar in ons Bybel staan geskrywe dat Vader sê, oor kan die riviere van Kus vandaan sal een my aanbidders, hy noem hierdie dingetjie wat hy hier geplant het, sy aanbidders, hy noem hulle my gemeente, die wat ek vir my uitgekies het, my Ecclesia. En dan vertel hy vir ons een wonderlijke ding, is een uitsig, is een doelwit, is een toekomst wat vir ons weggelees. Hy sê, hulle sal my offer dra. En dit is een absolute wonder. En natuurlijk is daar baie argumente wat oor hierdie punt in die wereld rondslinger. Maar kom ons bly by hierdie een. Vader is getrouw in sy woord. En wat belangrijk is, is dat u en ek skielik begin verstaan dat ons is nie per ongeluk hier nie. Ons is nie hier omdat die omstandighede ons so te gedwing het nie. Ons is hier omdat ons deur sy gees begelei is om hier te wees, om binne in die profesie sigbaar te kan word. Met ander woorde, ons meteen oor die wêreld sigbaar raak, oor wie hy gesê het ons vir hom moet wees. So aanbidding is natuurlijk eerstens hier te sprake, want as aanbidding nie in plek is nie, dan beteken dit, daar kan hier gemeente wees nie. En as die gemeente nie daar is nie, as daar nie samen sy nie, daar is nie eenheid nie. En dit beteken, dat ons kan nie by die punt aankom waar ons sy offer dra nie, want ons is een gebrokenheid, ons is uit mekaar gejaagde ding en so meer. Ons jong mense verstaan hierdie omgeving glad nie. En wie sy skuld is dit, is ons skuld. Want ek hoor in Deuteronomium 6 staandag skrywe, julle moet julle kinders dit inskerp. As julle gaan lê en as julle opstaan en as julle op reis is en waar ook al, julle moet julle kinders inskerp. Julle kinders inskerp. Van wie wat? Hulle bly nie kinders nie, man. Hulle word groot mense. En as groot mense dit nie ingeskerp gekry het nie, kan hulle niks inskerp vorentoe, niks nie. Gevolglik word hierdie ding afgeplat. Hy word faal, hy raak weg. En wat ons tas Vader sy profesie en sy bedoeling met ons vierkantig aan binne in so'n optrede. So ons het een groot werk om te doen. So vraag vir die jong manne wat vanmorgen hier so sit. Luister mooi, want jy gaan nie meer een kind bly nie, of gaan jy? O, julle weet het ook al. Mooi, dit beteken ons met julle nou bykie oppomp, ons moet julle sterk maak, ons moet julle oogies blink maak, ons moet julle oore mooi kan laat hoor, dat wanneer julle groot mense is, julle kan aanhou met diezelfde proces, en dan kom ons achter, ons is aanbidders van ons Vader. En daarom is ons een gemeente. En wanneer ons een gemeente is, dan is ons sy offerdraars. Dat is niks beter as dit nie. As jy nou klomp sonde in jou lewe het, ach, hou daarmee op. Asseblief, los dit, begin om Vader te verheerlik, los die verlede, los die sonde, kry klaar daarmee. Ons het allemaal in die slaghuister getrap, die hele lot van ons, maar ons is vanmorgen hier deur sy genade en deur sy krag en deur sy majesteit, en ons eer om daarvoor. Wat 'n besondere voorreg
om dan zo bij elkaar te komen zitten. En dan terwille van die ou splinter nieuwe boeties en sissies wat hier bij ons komt zitten. Je weet, daar is een interessant ding van vader zijn naam wat vanochtend hier aangeraakt is. Hij is nogal baie erg oor zijn naam. Ja, en ons moet soos hy begin voel oor sy naam. En ons is een lang pad geleer en vir baie geslagte het ons om allerhande titels gegee langs die pad en hy het ons bly verdra en verdra en verdra tot op 'n dag toe gee ons nou oor aan die goed wat ons begin glo het. En ons het regtig vanmôre by 'n sleg plek aangekom en ons het nooit in ons wilste drome gedroom ons sal by die plek aankom nie. En toch, vroeg in die skrifte het Vader al gewaarsku dat as jy my naam ydelik gebruik, sal jy nie ongestraf bly nie. Ons het vir mekaar 1000 maal of 1 miljoen keer gesê, maar kom ons kyk na die resultaat daarvan. Ons het nie sy naam geheilig nie en dit beteken dat ons sit vandag diep in die moeilikheid as gevolg daarvan. Oor niks anders nie. Jy kan nou die politici die skuld gee en jy kan nou die theologiese wêreld die skuld gee, is nie. Ons het nie sy naam geheilig nie en dit het die groot moeilikheid gebring. Hoekom? Want hy het so gesê. Hy het so gesê, ons moet hom begin glo. As hy 'n ding sê, is dit in die kol. Maar baie dankie, dit is die 15 Mei 2022, ons is hier in Pretoria, en ons gaan deel 2 hanteer vandag van 'n afleweringkie van 1 en 2, namelijk, wat word geheilig? Wat word geheilig? Dit is nou deel 2. Ek ons lank die skrifte oopmaak by 2 Koning 17, ons gaan daar van die 9de versie aflees, ek sal baie dankbaar wees, sit net die vinger daarin, en hou hom maar so ou bietjie daar, ons gaan met hom werk, daar sê, 2 Koning 17, vanaf die 9de versie. Nou, ek wil net vir jou die verhaal vertel, hierdie 9de versie is 'n uitvloeisels van 'n koning met die naam van Hosea. Nou, hy was 9 jaar op die troon, toe het hy klomp goed gedoen binnen in Samaria, wat toen nou gemaakt het, dat Salmaneser, die koning van Assyrië, nou daar ingestap het, en hy het hom onder sy gesag ingedompel, en hy het vir hom gesê, soveel belasting moet jy aan my betaal, en ek dink op hierdie stadium kom jy achter, dit is niks niets nie. Hierdie ding van, ek onderdruk jou en jy betaal belastings aan my. Ons is vandag onderdruk en ons betaal belastings aan wie ook al. Nou, hier is ding, hy is niks niets nie, is nog net so vars. Maar Hosea kom op 'n dag en hy raak skelm met die belastings. En toe kom Salmaneser se manne daar aan en hulle sit hom in koperboeie en hulle sluit hom in die tronk toe. Hoekom? Hy het nie sy belasting betaal nie. Hoekom? Hy was nie gehoorsaam aan Salmaneser wat sy gesag is nie. Dan moet jy mooi hoor, nou lees ons waarom het dit alles gebeur. Nou kom ons kyk bietjie na 2 Koning 17 in die 9de vers. Hoor mooi hoe sê hy, en die kinders van Israel het heimlik volbring. Nou asseblief kom ons staan net by heimlik stil, heimlik. Met ander woorde, dis iets wat jy agteraf doen. Dis iets wat jy onder die kombers doen, dis iets wat jy in die geheim doen. Dis iets wat jy doen dat ander mense nie daarvan weet nie. Is dit reg? Nou hier staan geskrywe, die kinders van Israel het heimlik volbring wat nie reg was teenoor Vader Yahweh nie. Nou geliefdes, wanneer ons na hierdie punt kyk, dan gaan ons mooi moet stilstaan oor waarom is ons vandag in 'n toestand waar ons belasting betaal, wat by ons ore uitloop, en dit word niks beter vir ons nie, dit word al moeiliker. Hoekom? Hier staan die geskrywe, daar is die volkse leiers het heimlik volbring wat nie reg was in die oë van Vader Yahweh nie. Dis die ding. En nou moet ons kyk wat het hulle gedoen. En hulle het vir hulle hoogtes gebou in al hulle stede. Al hulle stede. En wat nog?
Van wachttoren af tot versterkte stad toe. Het wat gebeur, het hulle heimlik volbring, wat nie reg was teenoor Vader Yahweh nie. Nou vraag ek net vanmorgen, 'n oop vraag, is dit nie precies wat in hierdie land gebeur het nie? Dis inderdaad precies diezelfde model wat gevolg is. Kom ons kyk net die teenoorgestelde daarvan. Veronderstel jullie volk het van die begin af bij Vader se woord geblei. Dit was een sterk volk wat vast is aan zijn naam. Denk jullie rechtig, o Evie zou jullie volk kon mislei in 1994? Zou niet. Glad niet. Dit zou niet kon plaatsvinden. Hoekom? Want die volk het de bewustheid van Vader se grootheid en zijn majesteit. Hulle bring niks agterom nie. Hulle bring nie heimelike goed in wat nie reg is teenoor Vader Yahweh nie. Niemand kan hulle stoot nie. Niemand kan hulle anders oortuig nie. So die kwestie van Vader en sy heerlikheid en sy majesteit is oor die hoof gesien, of dit is een kant neergesit, of dit is vaal gemaakt, of ons maar net vir hom 'n koue skouer gegee langs die pad, en vandag sit ons met hierdie enorme probleme in hierdie land. Maar ons praat oor wat het ons geheilig. Kan ek net gou ietsie daaroor sê? Ons het die NG Kerk geheilig, en die Hervormde Kerk geheilig, en die Dopperkerk geheilig, en al die apostoliese gemeenskappe het ons geheilig. Wat het dit vir ons gebring? Want ons is dieselfde volk, maar wat het dit vir ons gebring? Want die NG Kerk het heimelik so omgegaan, en die ander het heimelik so omgegaan, en uiteindelik is allemaal in die moeilikheid, en hierdie volkie wat gedink het, hulle aanbid Vader, vind uit, dat hulle is heeltemal in die moeilikheid, en hulle is in die verwaarlosing gelaat as gevolg daarvan. Soos met nuchter met mekaar praat, warm met mekaar praat, met oortuiging met mekaar praat. Kom ons kyk 'n bietjie verder, en dan lees ons in Psalm 106 in die 36ste versie. Psalm 106 verse 36, en nou moet jy mooi hoor, hier is ons inleidingsgedeeltes, en ek wil graag vir julle mannen vraag, julle moet heel dit in my oog, kyk julle nie een woordkie mis nie. Daar sê, want dit is wat jy nodig het, dat jy kan uitstap hier buitenkant as een jong man en lekker nikkerig daar rondloop. Daar sê, kom ons kyk 'n bietjie, wat sê Psalm 106 vers 36. Hoor nou mooi, en hulle het hulle afgode, nou, achter die afgode, moet jy net in hakkie skryf, daar plek is in jou Bybel, dan skryf jy net vir jouself daar, of op die kantlijntjie, kan jy vir jou skryf, eie oortuigings. En hulle het hulle afgode, in hakkies, eie oortuigings, gedien, en dit het vir hulle een strik geword. Geliefdes, laat ons nou nou vanmorgen op die dun ysie loop. Wanneer het Vader in sy boek gesê, dat ons mag vermeng? Wanneer het hy so gesê? Nooit. Hy het nooit so gesê nie. Maar dit is aan die orde van die dag, so dit is een eie oortuiging wat gedien word, wat lynreg in stryd is met Vader Yahweh en sy autoriteit as die ewig lewende, die waaragtige en die heilige. Ek wil nou nie vir my kom sê, ek praat politiek nie, ek praat wat my oë hier buite sien, en dan gaan soek ek in die skrifte of hierdie ding regtige staanplek het, en dan sien ek het geen staanplek nie. Om watter rede moet ek nou stil bly daaroor? Hoe kan ek 'n gemeente soos hierdie troetel met die verkeerde ding en sê, kom ons hoop vir die beste. Jy kan hoop vir die beste, net soveel as wat jy wil, dit gaan jou nêrens bring nie. Jy moet teruggaan na die oorsprong van Vader se bedoeling met jou. Anders dien jy jou eie oortuigings. En waar het ons gebring? Geliefdes, kom ons wees eerlik. Waar het dit ons gebring? Precies wat Vader gesê het, hy sê nogal deur die mond van die profeet, hy sê, sê bietjie vir hierdie volk waar hulle nou is. Hy sê, wat sal julle nou sê,
as ek julle vertroude vriende wat julle vir julle gemaak het, oor julle aanstel as julle heersers? Wat sê julle daarvan sê? Hy sê, sal wie julle nie aangryp, so die barensweeë van 'n vrou nie? En vragte, hy sê verder, hoe sien ek nou die manne, met hulle hande op hulle heupe, en hulle kyk rond en hulle sê, waarheen? En hulle sien het vandag binne in hierdie volk, die manne staan met hulle hande op hulle heupe, en hulle sê, vragte, ons weet nie waar gaan hierdie ding eindig nie. Precies soos wat vader gesê het, as gevolg van wat? En hulle het hulle afgode, hulle eie oortuigings gedien, en dit het vir hulle 'n struik geword. Is die skrif nie prakties helder vanmôre in ons ore nie? In die eerste aanbieding het ons uitgewys dat ons as volk ons eie persepsies en ons eie voorkeure geheilig het. Nou kom ons kyk net 'n bietjie. Hoeveel van u kan saam my stem? Ons het so baie in die verlede gehoor, as jy met 'n man of 'n sissie of 'n boetie praat, dan sê hy vir jou, luister, ek het my politiek en ek het my kerk. Hoeveel van u het dit al gehoor? O, dis 'n algemene sê ding. Ag, dankie, ek gedag vir 'n oomblik, ek is vinger alleen hier. Maar, dankie dat u met my saamstem vanmôre. Met ander woorde, wat is hierdie ding? Eie persepsies en eie voorkeure is geheilig en dit is gedien. En Vader Jahwe was 'n sekondêre abstrakte wese waarvan hulle nie veel weet nie. Waar het ons gebring? So jou politiek en jou kerk het jou op dieselfde plek gebring as waar ek is. En hoe herstel ons hierdie situasie? Wat het gebeur? Hierdie eie persepsies en hierdie eie voorkeure wat ons opgerig en geheilig het, het ons liderlik laat vasval binne in 'n situasie wat ons nie in wil wees nie. Wil nie. En soms so ietsie uit die verlede uit. Hier in die vroeg 80's was ons 'n bietjie Amerika toe. En ons moes dollars koop. Maar toe kry ons 1 dollar en 28 sent vir 'n rand. Dis nou die dag. Intussen het jy amper 18 rand nodig om 1 krippel dollar mee te koop. Wat het hier gebeur? Hierso, ons het vasgeval, liderlik vasgeval in ons eie voorkeure en ons eie verstaan van die omgewing. Ons het nie Vader se weg gevolg nie. Verstaan ons nie die oomblik nie. Ons kan godsdienstige byeenkomste hou tot dit by ons ore uitloop. Dit gaan hierdie situasie wat hier buitekant heers nie 'n aks verander nie. Maar wanneer die man en die boeties en die sisse en die vroue van my vader hier binne hulle staanplek vind voor sy aangesig en hulle stappie buite, dan begin die ding verander. En moenie sê ons is min nie. Moenie sê ons is min nie. Jy en Vader Jahwe is die meerderheid in Suid-Afrika. Hoor jy dit nie? Nou goed. Kom ons vat hom. Dis vreesaanjaend om deur jou eie geloofsisteem uitgedaag te word. Om jy nou in 'n plek is, nou ons is nou by hierdie ou plekkie en ons het nou voorkeure en eie persepsies en gebou en dit het ons geloofsisteem geword. Maar dis vreesaanjaend as hierdie selfde geloofsisteem deur die woord van Vader Jahwe gekonfronteer word. En dis net daar waar die hardheid intree. Waar jy sê, man, ek het my geloof en dis hoe ek het verstaan en kry jou ry. Met wie is jy in stryd hier? Jy is nie in stryd met mense nie, jy is in stryd met die ewig lewende Vader Jahwe. Dit is die stryd waarin jy is. Jou lewe hang aan 'n garingdraad wat bitter dun is. Jy kan nie so met hom optree nie.
In die meeste gevallen wordt harde gesindheid en kulheid als beschermingsmechanismes opgericht. Je moet dan zien, die oomblik wanneer jouw perceptie bedreigd wordt door die woord van Vader, raai wat gebeurt, jy krijgt kul gesindheid, jy word kliphard en jy verdedig jou perceptie, jou oortuiging. Jy is nie met Vader bezig nie, wat het jy geheilig? Jy het jou verstaan geheilig, jy het jou eie oortuiging geheilig, jy het jou perceptie geheilig en basta met hom. En als dit bedreig wordt, dan word jy nikkerig, man. Ek het my kerk en ek het my politiek, kry jou rij. En waar is hierdie volk vanmorgen? Is sy die aanbidders van die allerhoogste oork aan die riviere van Kis, ja of nee? Wat het geword? Eie persepsie het ons liederlik laat vasval. So ons het nie doen nie, ons eie oortuigings deur die onverwelkbare woord van Vader laat daag nie. Geliefdes, kom ons wees oop vanmôre. Kom ons laat ons oortuigings daag deur Vader se woord. Dan kyk ons of ons vir hom in plek is al dan nie. Moenie bang wees nie, want hy het nog nooit ooit van sy woord verander en hy is nog precies dieselfde soos wat hy oorspronkelijk was. Wat een wonder! Dat hulle met hierdie skrifte gelol het is waar. En dit is ontstellend, maar ons mense ploet eraan, die 83 vertaling het meer as 2000 vertalingsfoute, maar die mense ploet eraan. Wat moet gebeur? Ons trek die handrem op, ons sê, tot hiertoe en nie verder nie. Op hierdie punt maak ons ons saak met ons Vader uit en dan gaan ons daarvan dan af verder. Of hulle nou daar buiten van hou of nie. Laat my denk aan Josua op een kol. Hy sê sommer vir die hele volk, nee, aanbid dan die klomp afgode waarvoor julle lief geword het, maar ek en my huis, ons sal Vader Jahwe dien. Dit het nog niks verander nie, ons precies vanmorgen binnen die Josua moment. Sjoe, dit is amrof, is het nie? As ons nie ons laat daag deur Vader sy gesag en sy autoriteit nie, bly ons die gevangenisse van ons eie oortuigings. Word nie vry nie. Beweeg nie binnen sy heerlikheid. Kom ons kyk net so bietjie na geloof. En met my verdra vanmôre asseblief, want dit is vir my baie belangrike ding in my eie lewe en ek glo ook in u lewe. Kom ons kyk 'n bietjie na geloof. Geloof in die sekulêre wêreld bestaan gewoonlik uit mense wat 'n binnekring vorm. Dis geloof. Want iemand nou vir my mooi hoor, ek is nou nie bitsig oor die kerkmense nie. Ek is maar 'n bietjie bitsig oor die stelsel waar binne die kerkmense sit. Maar nou iemand nou mooi hoor wat gebeur hier. Die kerke is binnekringe. Mag het u skok vanmôre dat daar 3000 binnekringe in Suid-Afrika geregistreer is. Binnekringe. En elkeen van die binnekringe is eksklusief. Dit beteken, jy moet lidmaatskap verkry om in die binnekring te wees. Dan kom jy in die binnekring aan, dan toets jy die binnekring met die woord van Vader, dan sien jy, hulle is nie met hom bezig nie, hulle is met hulle eie goed bezig, hulle het hulle self geheilig as die lossers, as die alwetende, as die werklike en die waarachtige, kan jy dit hoor vertel? Dit is een vreselike toestand. En hy sien, hulle sienings en oortuigings dwing hulle om van die volk af te skei. En dan word het fariseerisme, want die fariseers staan op die boonse trappie, na by die tempel, na by die sinagoge, jammer, en dan sê hy die volgende, ek dank u, en dat ek nie is soos die tollenaar die onderkant my nie. Het hy opgelet hoeveel almoese gee ek, en ek onderhou die wette en die sabbate en alles wat daarmee saamgaan. Ons is prachtig precies by dieselfde plek. Hier is binnen ons volk groepe wat op die boonse trappie aangekom het, wat vir Vader sê, ek dank u nie dat ek soos die gemors is die onderkant my nie.
Wat wil ik vandaag voor u sê? Die vele binnenkringen wat hulle eie oortuigings dien en heilig en dan valslik aankondig, hulle dien Vader Yahweh. Dis 'n vals ding wat hulle aankondig. Nou ja, in hierdie land is 177 wette gemaakt. Kan jy mooi luister wat sê ek? Julle mannetjies moet vir my luister. 177 wette is gemaakt teen 'n volkie wat 2,5 miljoen groot is om die 60 miljoen te beskerm teen 2,5 miljoen. Vir wat is hierdie ouens bang? Dit maak my opgewonde, want hulle weet dalk meer as wat u en ek vanmôre weet. Die Satan weet hierdie dingetjies en het 'n naam wat oor hom uitgeroep is en sy naam is Vader Yahweh van die leerskare. Die Satan weet dit. En hy por hierdie ouens aan om 177 wette teen ons te maak. Ons mag hom nie eens vandag meer swart noem nie. Nou wil ek weet van wanneer af is swart nie meer swart nie. Jy sien, ons is regtig by 'n baie komiese punt van die bestaan van hierdie hele ding hier buite wat hulle noem 'n demokratiese bestel. Ek sien nêrens in die skrifte en dat Vader demokrasie ingestel het nie. Nêrens nie. Inteendeel, die dag toe die volk 'n demokratiese besluit neem om 'n koning oor hulle aan te stel, van daardie dag af het die moeilikheid gekom sit tot van môre toe. Daar's net een koning in die heelal. Sy naam is Vader Yahweh van die heerskare. Net een. Lekker om dit so uit te roep. Met ander woorde, al hierdie goed wat ons gedoen het, sonder dat ons het geweet het, baie het geweet, baie het nie geweet nie, was ons bezig met actieve rebellie teen Vader. Hy sê, moenie dit so doen nie, ons sê, twak daarmee, dis 'n ou-testamentiese bedoeling, ons is die verligtes, ons weet alles wat hier aangaan, ons sal het volgens ons wil doen. Ons het by daardie bitter slegte plek aangekom. Die oortuigings skep 'n buffer. Hierdie oortuigings skep 'n buffer tussen die binnekring wat hulle self eksklusief beskou en die volk aan die buitekant. Vader se binnekring is sy hele volk. En hy hou sy volk en hulle kinders en hulle nakroos inklusief. Hy sê julle behoort aan my. Hy sê julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies. Dit is lekker en is warm om dit so te kan ervaar. Nou goed. Die binnekring word gewoonlik met lidmaatskap beskerm. Nou moet jy hierdie ding hoor. Dit is baie eksklusief. So jy nou in Pretoria in die NG Kerk is, en jy wil nou, sê nou maar, Middelburg toe gaan, na die NG Kerk toe, dan as jy daar aankom, vra hulle vir jou, waar is jou attestate? Want die attestate moet daar wees, want sê nou net, jy wil môre ou kleintjie doop, of 'n jong dogter wil trou, of 'n jong man, en die attestate is nie daar, en sê hulle, kan jou nie help nie. Gaan daar waar jou attestate is, hulle kan jou help. Dis siek! Dis nie Vader se orde nie. Skus ek bietjie hard praat, ek raak so ontsteld oor hierdie ding. Die binnekring word beskerm met wette, ordonnansies, regulasies, lidmaatskapsertifikate. En die hele tyd is die plek sonder sy heilige naam. Kan jy dit oorvertel? Die toestand verhinder en saboteer die binnekring. Hulle het zero geestelike groei daar binne.
Want dit het niks met Vader en sy geesgoed te maken nie. Niks nie. Dit gaan oor hulle binnenkring. Klink of ek nou opgetrek is oor hierdie ouwens. Ek denk Vader is meer opgetrek vanmorgen as oor my. Kom ons kyk. Niemand binnen die gesloten binnenkring daag die lering en die oortuigings van die binnenkring uit nie. Hoekom? Hulle is bang vir... Hulle is bang vir wat? Verwerping. Verwerping, isolering. Jong, jy wil nie binnen doen wat ons vir jou sê nie. Kry jou rui. Maar, allemaal van ons het al so'n ervaringkie achter die rug. Is dit nie? Nou toe. Hulle vrees uitsetting. Nou, dit is eintlik baie makkelijk om vanmorgen vir u te sê, sien nie die plekkie waar u vanmorgen sit. Jy sal in dag der dae nie hier een lidmaatskap certificaat kry nie. Al staan jy op jou knieën met trane, jy gaan hom nie kry nie. Wat jy hier moet sê, ek is een seun en een dochter van die levende Vader Yahweh en klaar. Klaar. Jy weet, die ding van een familienaam, as ek nou twak aanjaag, dan het ek skande gebring oor die strijd om familienaam. Maar Vader se naam is oor ons uitgeroep. Met ander woorde, ons dra sy naam as ons familienaam. Wat maak ons daarmee? Hy het ons nooit in groepe opgedeel nie. Daar is geen manier hoe Vader sy gees sal instuur om sy eie huis in partijskappe te organiseer nie. Jy kan nie so'n ding kwytraak nie, dis nie Vader nie. Dit maak nie saak of die begeleiers in die binnenkring arende of kalkoene is. Maar ek wil net gauw vertel van 'n arend. 'N arend skrop nie op die grond nie. En hy vang nie vliee nie. Hy het 'n fyn oog. En hy val van bo af aan. En hy bou sy nes in die hoë kraanse. Hy kan ver sien. Maar dit voel vir my partymal of ons kalkoene geword het. Nou moet jy gaan kyk wat maak 'n klomp kalkoenmannetjies in dieselfde kampie. Hulle raas vanaf die son opkom tot die son ondergaan. As die maan helder skyn, dan die hele plek, hulle raas daar binnen. En hulle pik mekaar sy koppe, laat die bloed loop en trek mekaar sy vere uit. Laat my so dink aan 'n kalkoenkamp. In plaas daarvan dat ons sweef bo die liederlikheid, bo die gemors wat hier opgerig is, en van bo af kyk, en ervaar die heerlikheid en die majesteit van Vader Yahweh. Manne, soos my wegkom van hierdie kalkoensyndroom af, dit is vir ons een sleg nommerplaatjie aangesit, en wegkom van die ding. Na sy, nou, dit impliseer dat Vader Yahweh word nie toegelaat om die groep denke uit te daag nie. O, ek is so bly vanmorgen. Vader, daag ons uit. Daag hierdie groep mense uit wat vanmorgen hier sit met die ewig lewende woord. Sodat hulle jy kan vind. Sodat hulle binnen in die krag van die majesteit hulle voete kan vind binnen in hierdie verrotte oomblik waar binnen ons aangekom het. Selftwyfel. Selftwyfel daag nie net jyself nie, maar ook die wat rondom jy is. Jy het nie al agtergekom, as jy binnen in 'n groep is en jy dra twyfel in die groep in, nou, is die hele groep besmet met twyfel. Jy het al agtergekom. Ek weet, ons het ons lewe en ervaring daarvan, maar kom ons kyk na die volgende skrifvoorbeeld. Nou wil ek vir die interessante ding uitwees. In daar die tyd van Johannes die Doper, was daar een gevestigde godsdienstige empire. Hulle
Hulle was die skrifgeleerdes en die wetsgeleerdes. Hulle het precies geweet waaroor het gaan. Dreg. So het was een godsdienst empire. Onantastbaar. Want hulle sê is klaar. As jy sonde gepleeg het, klippe, buiten kan die staat. Klaar gepraat. Nou hoor nou mooi. Binnen in hierdie omgeving waar Johannes is, hierdie godsdienstige omgeving, dompel hy homself in self-twijfel. En let op, hy het 'n binnenkringiekie. Hy het disippels gemaak. Johannes die Doper, hy het disippels gehad. Nou sê hy vir sy disippels, hy is binnen in die tronk, hy kyk hier deur die tralies. Hy sê vir sy disippels, luister, gaan 'n bietjie daar na vader Yahweh toe. Hy is in die vlees, hy is die Shua, hy is die losser. Gaan 'n bietjie daar na hom toe. Gaan vra bietjie vir hom, is hy die losser wat so kom, of moet ons iemand anders verwag? Waar lees jy dit? Jy lees dit in Matteus 11 in die derde versie. Maar dit is die kommer in die mense hart, dat manne, 'n man wat self disippels opvoed en leer met die woord, word 'n slagoffer van self-twyfel, soveel so, dat hy sy losser bevraagteken. Maar wat is die boei van die oomblik? Ons vader in die vlees wat ons lief is om te sê, hy is vader Yahweh, Shua is wat hy doen, hy is die losser, dis nie deel van sy naam nie, dis wat hy doen. Nou sê, kom ons kyk 'n bietjie, wat is hy? Ons mits die punt, die harde, koue, godsdienstige omgewing het hom laat twyfel. Ek wil net op hierdie punt so bietjie terug hardloop in die verlede, net om my punt te maak. Jy moet verstaan, die oomblik toe die leiers van hierdie volk, kom ons sit hulle in aanhalingstekens, toe hierdie leiers gekonfronteer word met heiligheid. Die Afrikaanse woordjie daarvoor is apartheid. Toe hulle gekonfronteer word, toe sê hulle, nee, ons sal vir die leraars gaan vra, of is dit verdedigbaar volgens die skrifte? Nou moet jy mooi vir my luister, wat sê die leraars? Hulle sê, nee, jy kan dit nie uit die skrif uit regverdig nie. Maar ek lees in die skrifte, Vader sê, hy is heilig, hy is die apartheid. Daarom moet julle apart wees. Met ander woorde, hulle het hom destyds al aangetas, en omdat hulle hom aangetas het, sit ons vanmôre in die moeilikheid. Gaan hierdie stukkie boodskap die wêreld omkrap daarby, dit worm erg, ek weet het. Maar dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor vader Yahweh. Ons moet leer in hierdie tyd om met mekaar reguit te praat, die regte dinge, en ophou om skaam te wees oor sy majesteit en sy heerlikheid en sy bedoeling met ons. Vandag is dit nie anders nie. Self-twyfel is binnen hierdie volk ingebou. Hulle sê, jong, ons moet onderhandel. As ons dit nie doen nie, bloedbad. Toe onderhandel ons, toe kry ons 'n bloedbad. Hoekom? Ons het vader Yahweh nie geraadpleeg in hierdie verband nie. So maklik soos dit. Die boervolk het geval deur haar eie self-twyfel wat deur haar leraars en haar politieke leiers in haar gemoed ingemanipuleer is. Het self twyfel daarin gesit en dit is hoekom sy geval het. Haar binnenkring het haar in self twyfel gedompel en daardeur het sy haarself versaak. Nou sê hulle, sy is uitverkoop, maar sy het toestemming gegee dat sy moet uitverkoop word. Dat is nooit in volkskansel, van sy kansels af, of sy preekstoeltjies, of jou katedertjie waar ek vanmôre by staan, ooit in die waansin betrokke raak, om vir die lieflinge van vader Yahweh nie precies te vertel waaroor het gegaan het nie. Sal hom doen, skaamteloos. Johannes' disippels het gaan, en hulle gaan vra, en toch was vader Yahweh, hy het nie dit as 'n belediging
ervaar nie. Hy het hulle twyfel ontmoet. En dan moet ons saam lees wat sê ons in Matteus 7:7 sê hy wat die koning van die hele aarde is. Hy sê bid en vir julle sal gegee word. Nou geliefdes, hierdie volk bid in haar kanonnen in hierdie land vir wat? Sy ontvang dan niks. Vir wat bid sy? Hier staan dan bid en vir jou sal gegee word. Nou goed, kom ons lees om verder. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Dit is een magtige belofte, maar hier is een bidrij hier aan, en is een soekrij wat hier aan die gang is, en hier is een klopperij wat hier aan gaan aan die verkeerde deure. Asseblief. My hart brand so om vanmorgen die binnenkant wat Vader geweef het waarmee jy daar sit, dat het brandend sal word tot eer van sy kostbare naam. Niks minder nie. Mans en vrouwens en kinders, jong manne, die manne van moore, hulle moet brandend word. Hoor hoe stuur Vader Yahweh, ons loser, hierdie disciples van Johannes terug. En dit is my punt, ek moet klaarmaak, maar hoor een bykie, hoe stuur hy hulle terug? Hy sê vir hulle die volgende in Matteus 11 in die 4de versie, hy sê vir hulle, gaan vertel vir Johannes wat julle gesien en gehoor het. En in geval julle vergeet het, wat julle gesien en gehoor het, gaan sê vir hom die volgende. Blindes sien weer en krepeles loop. Melaatses word gereinig en doewes hoor. Dooies word opgewek en aan die armes word die evangelie verkondig. Wow, as ek dink aan hierdie getuies, hoor die, sê vir Johannes wat daar in twyfel sit, gaan sê vir hom, wat is tans aan die gebeur? Geliefdes, ons self twyfel, het nou al beginne sê, wonderwerke sal in hierdie land nie meer gebeur nie. En jy is reg, want self twyfel kanselleer dit. Self twyfel maak dat jy in Vader twyfel. Self twyfel maak dat jy nie meer sy krag en sy heerlikheid kan ervaar nie. Self twyfel maak jou arm aan die geesgoed van Vader Yahweh. Dink nie dis tyd dat ons 'n streep trek nie. En dan kry ons klaar met die goed. Jonk en oud, kry ons klaar. Stap weg van die ding af. Hoekom? Ons wil by hom wees. Want by hom is die beskerming en die wysheid. By hom is die lewe, Johannes 11:25, ek is die opstanding en die lewe, hoor jy dit nie? Nee, maar hy is al 4 dae dood, vrou! Vrou, ek is die opstanding en die lewe. Dan sê jy roep om op te staan. Staan op en lewe voor sy aangezig. Hou op om verdwelm te wees. Hou op om voete te sleep. Hou op om 'n lang gesig te hê soos die grafsteensangers. Hou op om 'n lijklip gesig hier rond te dra. Sprankel man, sing 'n bietjie, loof hom, want hy het aan jou kom raak. Hy het gesê, jy is myne. Genade ons. Ek moet my ou stukkie klaarmaak, want anders hou ek hier te lang bezig hier. Maar kom ons kyk net gou-gou 'n bietjie ten slotte na die volgende. Vader Yahweh is, was en sal altyd die hoofdoener binne in sy skepping wees. Kan ek applaus kry vir die koning? Hoekom nie, man? Dit is wie hy is. Hy sal nooit ooit iemand anders wees nie. Hy is die groot doener binne in sy eie skepping. Ons moet hom beleef as 'n doener. Nou goed, kom, hoekom sê ek dit? Sy leringe is vol deernis en gelaai met werklikhede. Dis nie 'n foefie wat 'n professor uitdink nie.
Hulle sê mos die gevaarlikste ou in hierdie wêreld is 'n filosoof met 'n koerant in sy hand agter sy eie lesenaar. Dis 'n baie gevaarlike ou daar. Maar Vader is nie 'n filosoof nie. Hy is 'n werklikheid. Hy is die doener binne in sy skepping. Ons moet hom so kan ervaar, hom so kan lief hê. Hy ontmoet blindes, man. Hy ontmoet die dowes, hy lammes, hy ontmoet die melaatses, hy ontmoet hierdie wat met die duivels beseet is, en hy jaag hulle daar uit, en hy maak sy volk gesond. Hy is 'n doener. En wanneer hy ons inroep na sy binnenkring toe, dan doop hy ons as saam bekend in die realms hier buiten, as die meedoeners van Vader Jahwe. Dan gaan ons na die blindes toe, ons gaan na die dowes toe, ons gaan na die melaatses toe, ons gaan na die wat besmet is met hierdie wereldse denken, en ons verkondig aan hulle die ewige verlossing. Hey. Ja, dankie vir daai ene. Eie geloofsoortuigings sien dieselfde blindes, selfde krepeles, selfde lammes, selfde melaatses as 'n onderwerp van bespreking. Hulle sê, dis dan jammer dat die ou nou so blind is en hy so doof is en hy so lam is. Ey, toch, ons wonder wat is sy pa en ma gedoen dat hy nou in hierdie toestand is. Of wonder wat het in die voorgeslagte gebeur, dat hy nou in hierdie toestand is. En dan vat ek hier sommer nou dadelijk. Die besprekings het gemaakt dat hulle vroom gevoel het. Ons sien die blindes, ons sien die dowes, ons sien die lammes, ons sien die melaatses, en ons sien hierdie ou wat so 'n bietjie koekoes is. Ons sien hom! Wow, ons dankie dat ons dit kan sien. Maar niemand doen iets daar nie. Hoekom? Want hulle is nie deel van die binnenkring van Vader Jahwe se heerlikheid en sy majesteit nie. Dis die probleem. Jy weet, jy kan nie 'n ou wat heeldag in grassnyers werk, jou Rolls Royce laat diens nie. Hy weet van 'n Rolls Royce borrel. Jy moet eers gaan uitvind hoe werk 'n Rolls Royce, dan kan jy hom diens. Maar daar sê hy, kom bly by my asseblief, bly 'n bietjie by my. Die besprekings maak dat hulle lekker vroom voel. Daar is egter geen manier hoe besprekings heiligheid en genesing kan bring nie. Daar is nie 'n manier nie. Besprekings kan nie dit bring nie. Ons het vergaderings gehou in hierdie land, sulke dik pakke notules geskryf en borrel gedoen. Vir Vader Jahwe niks gedoen nie, niks. Het vreselik as mense so daaraan dink. So ergens moet ons 'n streepie trek. Kom, kom ons lees weer Johannes 9. Kom ons lees gou-gou weer bietjie Johannes 9, daar in die 30ste versie. Nou, hier is 'n ding wat hier gebeur. Vader bring die Fariseërs se sieninge en denke en hulle soort van persepsies van die Sabbat onder verdenking. Nou ek wil vir jy mooi sê, ek het geen probleem met die Sabbat nie. Jy moet nie vir my verkeerd verstaan nie. Dit moet net nie jou Sabbat wees nie. Dit moet Vader Jahwe se Sabbat wees. Moenie jou eie goed opstel nie. Moenie hard en kil en goed binne in jou Sabbat word nie. Moenie dit doen nie. Dis Vader Jahwe se Sabbat nie. Met jou naaste lief hê soos jouself. As jy daardie gebod binne in jou Sabbat nie kan nakom nie, is jy nie met Vader Jahwe besig nie. Jy's met jou Sabbat besig. Kom ons kyk 'n bietjie. Johannes 9 vers 30. Nou, die eens blinde man is hier aan die gesprek. Oeh, weet jy, sy elke keer as ek dit lees, sit daar by my so lekker warmte, kan my lag nie hou nie, man. Ek wil sommer skreeu daaroor. In die 30ste versie van Johannes 9, hier is die man wat van sy geboorte af blind was, hy kon niks sien nie. En op die Sabbat het Vader 'n spoegie daar gespoeg in die grond, 'n kleitjie gemaak en aan sy oë gesmeer en vir hom gesê, was jou in die badwater van Siloam, en toe kan hy sien, nou kom hy terug. Nou is hy hier by die Fariseërs, hier staan die Fariseërs, en hulle sê, die man wat jou gesond gemaakt het op die Sabbat, is 'n Sabbatskender. Hulle sê hom so. Nou hoor wat antwoord hy,
hierdie ou het 'n getuienis, hy begin sien, en dit is wat in hierdie land gaan begin gebeur, wanneer hierdie boervolk gaan begin hoor, en begin sien, en begin voel, en begin genees raak, van hierdie duisende persepsies waarmee hulle ons in gevangenskap gehou het, gaan die dinge begin gebeur, en jy gaan 'n lewende getuienis oor jou lip laat rol, hoor bykie wat sê hierdie eens blinde man, hy sê vir hulle, hierin is toch iets wonderliks, dat jylle nie weet van waar hy is nie, geliefdes, luister mooi, hierdie man kon nooit sien nie, nou kan hy sien, nou sê hy vir hierdie fariseers, hy sê, hier is toch iets wonderliks wat hier gebeur het, dat jylle nie weet waar hy vandaan is nie. Wat sê hy vir hulle? Jylle weet van hom niks. Want as jylle van hom geweet het, sou jylle geweet het, wie het my gesond gemaak. Sien nie wat ek probeer verduidelik. Nou kom ons gaan verder. En hy het my oë oopgemaak, hierdie man het siende geword, en hy leer die fariseers, hierdie ouds wat al wetend is, man, hy leer hulle op 'n praktiese manier, 'n werklike manier, iets wat hulle nie kan ontken nie, hy leer hulle, hy kyk hulle in die oë, hoor wat sê hy, hy sê, en ons weet dat Vader Jahwe nie sondaars verhoor nie, maar as iemand Godvreesend is, en sy wil doen, die verhoor hy, hoor jy wat hy sê, so jy is twee goeikies wat uiters belangrik hier is, die eerste daarvan is, om Godvreesend te wees, met ander woorde, om 'n heilige ontzag vir Vader Jahwe te hê, en om sy wil te doen, die verhoor hy, in die 32ste versie, druk hy hulle nog so 'n bietjie verder, hy sê, van ouds af, is dit nie gehoor, dat iemand die oë van 'n blindgebore mens open nie, hoor bietjie, wat is die selfgemaakte heiliges se reaksie, hoor mooi, hierdie selfgemaakte heiliges, hoor bietjie wat is hulle reaksie, luister gou vir my, moenie moeg word nie, as jy moeg word, vakerig voel, ach, staan 'n bietjie op jou stoel en sê ek is vaak, jy sal net sien hoe vinnig verdwyn vaakie, so vinnig, kom, Johannes 9:34, kom ons lees gou goed met mekaar, Johannes 9:34 sê, baie interessant ding, hulle antwoord en sê vir hom, dis nou die fariseers, hulle sê vir hom, hoor wat sê hulle vir hom, jy is heeltemal in sondes gebore, en jy leer ons, wat hoor jy, hulle is op die boonste trappie, jy is heeltemal in sondes gebore, hou jou bek man, jy het niks hier te sê nie, ons boere sal ons so gepraat het, nie waar nie, dan sê, maar hoor bykie, wat doen hulle, en hulle het om uitgeban, ek het net nou vir jy gesê, 'n eksklusiewe binnenkring, as jy nie met hulle saamstem nie, ban hulle jou uit na die buitenkant toe, hier is dit weer, my genade, waar het al hierdie dinge gebeur, binnen in die eksklusiewe binnenkring, op die Sabbat, binnen in hulle sinagoge, net daar gebeur hy, dit gaan weer so gebeur, die Christendom, en waarskynlik ook baie selfverklaarde Israeliete, is verspot maklik getransformeer, tot 'n harde en koue geloofsdogma, hulle het hard geword, liefdeloos geword, onvriendelik geword. Dis die toestand hier buiten. En ek wil het waag vanmôre. Laat toe dat Vader Jahwe jou toestand uitdaag met sy woord. Kyk of jy binnen in sy woord funksioneer. Kyk of jy binnen in die riglyne lewe, praat, doen, liefhet, aanraak. Kyk of jy daar is. En as jy nie daar is nie, daar is nog kans. Jy het vandag kans, jy het waarskynlik nog môre of oormôre kans, ek weet nie van daarna nie, maar vandag, as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart nie, moenie dit doen nie,
Vader Yahweh, leer hiermee die volk om dier die Sabbat te kijken en op hom te focussen. Niet op die Sabbat nie, en wat een dag nie. Hij is die Sabbat. Hij sê, als je in mij is, zal jij Sabbat vind, jy sal rus vind. Dis wat die skrifte vir ons leer. En nou veg ons mekaar, slag mekaar, dagvaar mekaar, beskinder mekaar, beswader mekaar, jaag mekaar weg uit die binnenkring. Hoekom? Ons focus nie op hom nie. Dit is die groot probleem. Die wat jy moet verstaan, Vader Yahweh se lering is aksiebelaai. Sy lering is aksiebelaai. Sy lering plaas jou in positie om 'n doener te word net soos hy. Nou kom ons kyk 'n bietjie daarna. Die wat siende blind is, begin sien. Nou, wat sê ek vandag vir u? Ons volk loop hier buite rond, hulle kan sien. Maar hulle sien nie sy heerlikheid nie. Hulle sien nie sy majesteit nie. Hulle sien nie die lieflikhede van sy verordeninge en sy insettinge nie. Die skrifte roep uit, hulle sê, daar is geen volk onder die son wat sulke regverdige wette het as die volk van Vader Yahweh. Dis wie ons is, maar ons ook koppies hang, terwijl hy ons gekies het om sy aanbidders te wees. Is het nie een wel aangename oomblik om so'n bietjie die ou kleed af te skit nie? Die wat siende blind is begin sien, en die wat stom is met betrekking tot die woord, hulle begin lieflike versigtinge uitspreek tot eer van Vader Yahweh. Hoekom? Want die doeners word lewendig. Hulle word lewend, die doeners. En onthou, Skinderbek is nie een doener nie. Is een gifappeltjie. Skinderbek is nie een doener nie. Dit getuig van een helder sientheid, een begrip van wie Vader Yahweh werkelijk is. Hulle kyk deur hierdie ding, hulle sien hierdie ding, is 'n gruwel in die oë van Vader Yahweh. Hulle sien dit, hulle draai hulle rug op hierdie ding, hulle gaan weg van hom af, hulle neem nie meer aan hom deel nie. Hoekom nie? Moet daar nog 1000 geslagte verloop, in duimerol, terwyl Vader vandag vir ons in die geleentheid geplaas het om te sê, dis die streep, niks verder nie. Vandag is het net hy, sy heerlikheid, sy majesteit en sy woord, en klaar. Wil niks weet van al hierdie twak nie. Afgehandel. Vader Yahweh het hiermee weer geeslewing in sy manne en in sy vroue, in sy seuns en in sy dogters en in sy kindertjies ingebring. Hy het geeslewe daarin gebring, 'n herlewing. Skielik, kom ons los. Nou kan een slecht ding sê. Ons het uit die kerk gebouw uitgegaan, maar ons het nooit uit die kerk uitgegaan. Nee. Dit beteken ons moet nou kies vandag om uit die kerk uit te gaan. Uit die kerk uit. En ons moet in die tabernakel inbeweeg. In die tabernakel inbeweeg. Je weet, in die tabernakel is daar, daar is een waskom daar by die ingang. En dis die doop wat jy deur gegaan het. Nou, ons het by die waskom tent opgeslaan, ons het nooit by die tafel met die toonbrode aangekom nie. Ons het nooit deur die kandelare gevleg nie. Ons het nooit by die reekoffer altaar gekom, wat nog om deur die voorhangsel wat hy oopgemaak het deur te gaan, om binne in sy heiligheid aan te kom. Ons slaan oral kamp op, gemaak zones. Hoe ek is gedoop, rarig, is jy gedoop. Maar dan beteken dit, jy binnen in die doen omgeving van Vader betrokken, en die hele wereld kan dit sien. Ai geliefdes, 'n wonderbegrip en verstaan van die wet en die profete moet van ons besit neem. Binnen in ons hart, in ons verstand, moet 'n wonderbegrip kom sit vir die wet en die profete van Vader. Dan gaan die poppenaam lekker dans.
Ja, en of ons 10 is en of ons 1000 is, die plek sal skud, man. 10 op die Richterskaal. Hulle word studente van Vader Jahwe self. Nie van een of ander genootskap nie. Hulle word direct studente van Vader Jahwe self. Kom, ek vat die terug ten slotte na Job toe. Job sukkel bietjie meer as 41 hoofstukke in die skrifte. Sukkel hy om te verstaan. En hy het baie praatjies te praat en sê goed wat hy gesê het, los dit nou maar. Maar kom ons sluit af, dan vat ons hierdie dingetjie saam, dan hang jy en ek om ons nek en maak ons om warm in ons hart, in ons verstand, tussen ons hande, en ons groei af. Passie, een levende passie vir Vader Jahwe. Kom ons kyk. Job 42 vers 2. Nou moet jy baie mooi luister. Hy kom uiteindelik by die plek aan, net soos jy en ek ook vanmorgen uiteindelik by die plek aangekom het. Ons het 'n top goed hier geheilig wat Vader nooit geheilig het nie. Maar hoor nou wat sê hy, hy wat Job is. O, hier is my die mooiste mooi. Ek weet dat u alles kan doen en geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Kan ek halleluja kry? Hy kom by die plek en dis die plek waar jy en ek vanmorgen moet staan plek kry. Ek weet dat u alles kan doen. Ek het nie gehoor u kan alles doen nie. Ek weet dat u alles kan doen en niks is vir u onuitvoerbaar. Dit is 'n wonderlike aankondiging. Is jy daar? Verlang jy om daar te wees? Maar hoekom vat jy dit nie? Dis dan jou nou. Jy moet dit proklameer. Sê dit sommer net vanmorgen daar waar jy in die stoel sit. Ek weet dat hy alles kan doen en geen plan vir hom onuitvoerbaar is nie. Sê, voel hom bietjie. Sê hom bietjie daar in jou hart. Sê hom sommer so hardop. Ek weet dat hy kan alles doen. Ek weet hy kan alles doen. Hy kan dit in my lewe doen. Hy kan in my vrou en my man se lewe, my kinders se lewe kan hy dit doen. Sê hom. Nou kom hy by Vader. Is dit so, hy sê, Vader, ek was so baie besig met my eie persepsies en my eie gedagtetjies en goed. My woorde. Maar hoor wat sê hy in die vierde versie. Hy sê, hoor toch, en ek sal spreek. Hoekom wil hy spreek? Hy sê, ek sal u ondervra, en dan onderrig u my. Nie die synode nie, nie die professor nie, nie die met die 3 doktorale theologiese grade nie, Vader Jahwe, ek sal by u aanklop, ek sal u ondervra, en dan onderrig u my. Wat 'n wonderlike plek. En dit is vir elkeen bedoel, vir oud en jong, vir die kinders en jong manne wat hier by my sit, klop hy hom aan, man. Hy is die een wat mag spreek in sy skepping. En dan sê hy verklaar, hoekom het hy by die mooi plek aangekom? Hy sê, van hoor sê het ek van u verneem. Van hoor sê, en in baie gevalle het ons binne in 'n Christelike omgewing groot geword, sonder om ooit 'n ware en werklike ontmoeting gehad het met die ware en werklike Vader Jahwe. Ons het nie. So ons het die hele tyd opgegroei en gedoen in ons lewe, volgens hoor sê. Maar hier kom Job en hy getuig dit, hy sê, van hoor sê het ek van u verneem. Of van u gehoor. Maar nou het my oog u aanskou. Dit is seker die mooiste plek, die dag as jy kan sien, as jy kan sien, binnen in jou lewe, binnen in sy woord, binnen in die omgewing waar jy leef, jy sien Vader se hand en sy werke reg voor jou oë. Wat 'n kosbaarheid. En daarom herroep ek en het berou in stof en as. Hoekom? Hy sê, want ek het my lewe gewy aan hoor sê. Ek het my lewe gewy aan hoor sê. Hy voel seer daaroor, want hy het so baie verloor. Kom ons wees nie 'n Job ding vanmôre nie. Ons het omtrent al in hierdie land
alles verloor. Nou, soek ons goed terug. Waar begin ons? Ons klop by hom aan en hy onderrig ons. Wat gebeur? Wat gebeur? Hy gee ons goed wat geroof is aan ons terug. Net soos met Job. Hij geeft het voor ons terug. Baie meer als we ons ooit gedroom het om te hee. Prijs sy kostbare naam. Applaus voor die koning. Ik dank u.